Hallo en welkom weer by Farmspace. JBH Agri hierso in Lichtenburg. Jou Massey handelaar. Ek praat met Rokke, hy gaan my meer vertel hoekom, waarom, wat. Hoekom 'n Massey en wat gaan hulle vir jou na die tafel te bring? Rokke, hoe lyk dit? Ek en jy, Chopie. Nee, wat rustig. Ek sê nie met by die bakkies staan, maar ek dink jy moet vir jou hoor bakkies kry, hoor. Daai hierdie plat donne is te plat vir jou. Ja. Sê gou vir my, JBH Agri, julle is die Massey handelaar hier op Lichtenburg. Sê my gou vinnig, wat doen julle alles, net so vinnige agtergrond, wie is julle en wat doen julle? Chopie, okay, yes, ons het JBH Agri begin 2018. Jy het in 2020 die Massey agentskap gekry. En toen besluit, jy weet, ons wil regtig 'n ander uitgangspunt hê as ander besighede en 'n goeie diens lewer, goeie naverkope. Jy weet, en uitgaan om waarde toe te voeg tot enige boerdery in die area. Ons doen Massey, ons is die horsagente en dan voer ons produk in van ons voer van Vimax af in wat voertoerusting is en dan bou ons self ook implemente in twee vervaardigers. So jy gee basically vir my die hele pakkie, dit wat die ouens in hierdie area soek, dit kan hulle by jou kom kry. Enige dag. Nou, jy is nou self 'n boer, nê? Nee? En dit kom amper half uit daai agtergrond uit. Wat het eers gekom, die boer of die of hierdie kant? Nee, eers die tools. Eers die tools en toe die boer gedeelte. Eers die tools en toe die boer gedeelte. Maar sê vir my, maar uit jou boerdery agtergrond uit, dit gee jou daai hoe kan ek sê perspektief dat jy verstaan. Ek sê ek altyd 'n boer het 'n verkeerde manier van dink, nê, nee? Maar ek dink ook gelukkig so ek verstaan die besigheid. Ja. Help dit jou in daai opsig? Verseker. Ek is by nature ook 'n ongeduldige ou. So jy weet, ek verstaan wat dit is om haastig te wees en wat dit is om iets nou nodig te hê. Jy weet, om dit oor te dra na die besigheid toe help verseker baie. Nou op daai punt, kom ons stap sommer gou 'n bietjie in en dan kan jy my verduidelik wat presies gaan hier binne aan en hoe wat doen julle alles? Is dit my Ek hoop jy het net vir my so netjies gemaak. Jy lyk hom seker altyd so, nee. Ja, lyk hom altyd so. Right, so hier sit jy in showroom, Massey's wat basies daar so is, die nuwe 7S'e en die balers. Jy het onlangs 'n baler gekoop nie of 'n paar jaar terug? Ja, Massey so, baler. Vir myself so 2 seisoene terug, ja. En jou ervaring tot dusver? Ek sal nou weer 'n ander baler koop. Jy weet dit is hoe dit werk. En net sien net ja, omdat jy die parte aan in nie, nê. Ja, en hy werk hard by my. Jy weet ek maak ten minste 5 tot 6000 milireste bale 'n jaar. Ons sê dis milireste, dis nie milireste en soi en soi shots nie. Nee, geen shots. Maar hy werk. Hy het min onderhoud, jy weet. Ek het nog geen groot issues op hom gehad. Ek het so 'n stukkie ketting vervang in 2 bearings op 13000 bale. Is nee, wat dis niks nie, veral nie milireste nie. Nou vertel my wat gaan hier aan. Dit is die hart van my besigheid. Die onderdele, het onderdele moet daar wees. Het, as jy in die moeilikheid is en jy het nou 'n ding nodig, moet hy daar wees. So my, ons uitgangspunt is om as 'n nuwe trekker of 'n nuwe model trekker in ons area verkoop, is die eerste reël ten minste 2 diensonderdele of 2 dienste se onderdele in voorraad. Stator, waterpomp, alternator, belde. Daai standaard goedjies wat jy verwag moet hierso wees. Daai ding wat jou net op 'n dag los. Hy moet hier wees. Hy moet in die winkel wees. So jy gaan koop vir my en ek spot mos altyd as jy by die koöperasies kom dan jy weet daar by die boutjies. Hulle mos die boksies met die verskillende lengtes. Jy soek altyd die een tussen die boksies, né? Nee? Ja. So jy gaan koop nou vir my al die parte wat nou daai tussen boksies ook precies, is. Presies. Daai moet hier wees. Wys my gou vinnig hier deur dat ons gou hier deurloop. Dit is reg. Ons net kyk want dit lyk daarom of jy georganiseer is hierso. Ja, ek moet sê die parte se organisering en die rakke en die bins dit het nie altyd so gelyk nie. Ek het 'n omdat ek ongeduldige ou is, wil ek maar hier goedjies moet reg wees. Jy sal sien alles is hierdie polyprop boksies, alles is gebarcode, alles is gemerk, alles het op die stelsel 'n bin location. Weet die dag as ons moet voorraad tel, dan gaan dit ook daarom net aansienlik makliker en vinniger. Dit help baie. En het my net nou hier deurgevat of sê ja, my daar's nog. Kom ons gaan hierso. Daar's nog 'n paar goede daar bo. Ja,
Hier is julle hier kan deurkyk. Hierso is alles. Ja, hierso is nou nog filters en nog onderdele, het statertjies. Dis net maar meer op die ek sal maar sê die geel toerusting. Ja. Dat ons het 'n redelike klomp fabrikate wat ons aanwerk en wat ons regmaak en wat ons paarte voorhander. Maar die punt is dis nie net Massey spesifiek nie. Jy maak ook seker dat jy vir jou ander fabrikate en al die goeders ook goed het, dat jy, want ek het mos nou nie net rooi goed op my plaas nie. Ek maak voorsiening vir die boere in ons area. Jy sien, daai is wat ek like. Nou kom so om, en dan die ander ding wat ek by jou gehoor het, is, jy het in, wanneer 2020, basically die Massey agentskap gekry. Ja. En jou ervaring tot dusver met hulle, ek weet hulle is besig om 'n klomp goeders by mekaar te sit en wat hulle besig is om die brand te bou en weer vir Massey terug te vat waar hy actually hoort in Suid-Afrika. Wat is jou ervaring tot dusver? Andre, ja, ek dink ek hou het 'n bietjie 'n ander dinamika gebring na Massey in ons land. Jy weet of al die AGCO produk regtig bietjie ander dinamika gebring in terme van beskikbaarheid op onderdele, beskikbaarheid op heelgoedere. Jy weet in beskikbaarheid is nie enigste wat belangrik is, die prys is ook belangrik. Jy weet, en saam met prys en beskikbaarheid, jy weet, is tegniese advies en bystand tot die produk net so belangrik. So hulle het regtig 'n ander dinamika begin. Jy weet, want daai is vir my baie belangrik, nê. Ek meen, as jy nou vir my 'n mechanic uitstuur na my plaas en die ou weet nie wat hy doen nie, dan leer hy op my tyd. Ja. Jy weet, dan sit nou 3 ure wat hy spandeer wat hy besig is om 'n probleem uit te figure wat hy actually in 5 minute kon geweet het. Ja. So die feit dat hulle daai tegniese bystand daarom na die party te bring is my daarom goeie nuus. Ja, verseker. En op dit kom ons kyk gou die workshop en hierdie 8S wat hier staan. Jy sê het hulle 'n paar van hulle in die veld, hoe doen hulle? Is uitstekende trekkers, Andre. Ons die kliënte aan wie ons verkoop is baie tevrede met hulle. Brandstofverbruik is uitstekend. Jy weet, sy kilowatt tot grond kragverplasing is uitstekend. Die terugvoer van wat ons van die kliënte af kry is regtig baie goed op die trekkers. En jy het net nou gesê dat jy het 'n planter gesleep met hom by Iwerster. Wat was jou dieselverbruik op hom? Ons het dis 12 ry horse. Ja. Wat ons met die 8S245 14 km per uur, tussen 13,5 14 km per uur met 'n brandstofverbruik van 2.5 tot 3 liter hektaar. Eerste, as jy het amper verniet geplan. Amper verniet. As jy nie sate kuns was nie, was dit verniet. Ja, dis daar waar die probleem inkom, nê. En dan het jy basically olies, so enigiets wat ek dan soek olies gewys. Andre, ja, so ons hou genoeg olies aan vir die dienste en die werk wat hierdie week vir die werk van kom moet gebeur. En dan doen ons ook 'n klomp Donaldson filters. Jy weet ook weer eens nie net vir een fabrikaat nie, vir 'n klomp verskillende fabrikate om voorsiening te maak vir die ouens in die area met die ander fabrikate. Ons hou ook 'n bietjie berings aan, ons hou seals aan. Ja, hier is 'n klompie goedjies. So partykeer moet ons grou, maar as ons grou kry ons wat ons voorsoek. Dit is die belangrikste. Nou kom ons gaan kyk hoe lyk die workshop, nee, maar dis mos nou daar waar jy gewoonlik sien hoe die goed nou eintlik moet dit eintlik gebeur. Maar ek is bly om te sien elke trekker lyk om op sy eie parking het hierso. En as ek nou so kyk die bakkies wat hierso is, hoeveel veldvoertuie het jy as ek het 6. So 6 bakkies wat kan uitgaan. 6 bakkies in die veld, ja. So jy gaan my kan help, maak nie saak wat gebeur nie. Nee, ons maak 'n plan. Ons maak 'n plan uit, Chippy. Ek het sê 6 voertuie en dan het ek 11 mense in die werk van kom. Waarvan 7 tegnikuste is. Nou, hoe belangrike rol speel die diens in jou besigheid? Daai diens is net so belangrik soos daai onderdele. Jy weet, diens is dit is seker naas die part is dit seker een van die belangrikste gedeeltes van die besigheid. Jy weet, soos ek vroeër gesê, dis vinnig om 'n ding te verkoop. Dis altyd, dit kom by die tweede keer en die derde keer verkoop. Dis waar die belangrike gedeelte inkom. Jy weet, en om daai tweede en die derde keer te verkoop, jy weet, moet die parte en die diensafdeling moet reg wees. Jou ervaring rondom hoe lyk die toekoms vir Massey? Soos ek sê, jy stap nou so 4 jaar saam met hulle die pad. Hoe lyk dit in terme van jou en vergroei vir jou besigheid going forward? Andre, jy weet om jou idee te gee, jy weet toe ons begin het met Massey was die markaandeel in ons area nie regtig
noembaar nie. Jy weet, en ons het jaar 1 het ons bietjie gegroei op hom, jaar 2 het ons verdubbel. En ek is doodseker ons het laas jaar weer verdubbel. Het, ek weet ons markaandeel in die area het enorme gegroei. So ek is baie opgewonde vir die produk. Jy, dis een regte produk, met die regte prys, met die regte bystand. Weet, en as hy jou kant bring, dan is het ook makkelijk om die product te verkoop. Jou, die goeders moet in plek wees, jou dienst moet in plek wees, jou onderdele moet in plek wees, en jou mense wat die advies gee en wat die technische bystand gee, moet in plek wees. Weet, dus kom ons technikuste mis nie een opleiding by Massey nie. Ons gaan regiet, elke training wat daar is in Kestel, moet hulle bywoon. So jy vat die tyd uit om seker te maak dat jou ouens op standaard is? Soos ons praat, het ek twee ouens wat op training is. Maar dit kos jou geld, man. Dit kos jou geld. Ek meen, hy is nie buite om ure te stoot op hierdie stadium nie. Hy is besig om, hy is nou 'n kos te vee. Ja, en ons lei, ons het 'n paar vakleerlinge wat ook besig is om op te lei. Ja. Ons het 4 vakleerlinge. Wat ons oplei. Wat ons industrie het 'n probleem. Ons het te min technikuste in die veld. Jy weet, en ek dink is 'n wêreldwye probleem. Jy weet, so ergens moet ons begin om ouens op te lei om, jy weet, al is dit nie net vir my nie. Maar net om ons mark bietjie meer gesond te kry of om die industrie gesonder te kry wat tegniese aanbetref. Want daar's 'n lack in knowledge. Ek stem 100% saam mee. So okay, as die ouens jou in die hande wil kry of vir jou kom kuier, verduidelik my net presies waar is julle? Okay. So ons is in Lichtenburg. Die adres is 156 Tafel Bekerylaan. En dan ons is besig om 'n tak in Taalton ook oop te maak. So hulle gaan Taalton ook deurtrek. Ja, Taalton is goed aan die gang. So groenteboere kyk een van die dag. Een van die dag. Amper daarso. Ja, hulle moet al begin beweeg. Uitstekend, ja. Rocco, dankie baie. Right, dit is Rocco hier van JBH Agri by Lichtenburg. As jy belangstel, kom kuier bietjie vir hulle hierso. Kom kyk hierso, hulle ook so op enige tyd. Daar is nog 'n paar goed wat ons nie eens by met daar aan die agterkant. Paar goede wat hier buite is, lekker groot werf hierso. Hy kan jou regtig help met alles en hy sal seker maak dat jy ordentlike diens kry. En soos hy sê, hy is mos 'n bietjie ongeduldig, so hy maak seker dat die goed gebeur. Dis hier van Farmspace af, tot volgende keer. Groete.